Hi, ek is Nadia Beukes en ek is so opgewonde om vanjaar saam met ons boere en kykers hierdie reistog mee te maak. Dit is 'n nuwe jaar, wat beteken daar's nuwe avonture, nuwe boere en hopelik baie nuwe liefde. Dis ook die 7de jaar wat ons die wel en wee van 10 enkellopende boere gaan volg en hierdie keer is dit my beurt om hulle te help liefde vind. Ek nooi dus alle ongetroude boere uit om in te skryf vir hierdie belangrike deel van hul lewens. En ek nooi julle uit om saam met ons boere op hierdie soektocht te gaan. As jy 'n boer is wat ouer is as 21 en op 'n plaas woon en werk, dan wag ek vir jou inskrywing. Inskrywingsvorms is beskikbaar in die Huisgenoot en Landbou Weekblad van hierdie week en ook vanaf vandag tot die 29ste Maart op die webwerf en op die Boer Soek 'n Vrou Facebookblad. Julle moet wikkel, tyd is min. Inskrywing sluit die 29ste Maart.